Ek groet jou in die wonderlike naam van ons koning Jesus Christus, ons verlosser, ons saligmaker, op hierdie Vrydag, die 20ste Maart 2026. Ek is Jacques Pieters, hierdie is Brood vir die Siel, 0720202615. Jy weet, vanmôre het ek al reeds 'n woord met mekaar gehad en het opgeneem en toe sien ek 'n boodskap op ons gebedsgroep deurkom. En Tannie Nancy, een van ons voorbidders, deel met ons toe die slegte nuus. Een van die persone, Kabous, vir wie ons al 'n geruime tyd bid, is oorlede. Dan het dit bietjie goed gegaan met hom en dan nie. Maar ons het aangehou bid. En ek besluit toe, ek gaan nie meer daai woord doen wat ek wou doen nie. Ek wil 'n spesiale woord opdra vanmôre. Jy weet, ons weet nie wanneer ons tyd daar is nie. En ek wil 'n beroep doen op jou wat hierdie boodskap luister vandag. Maak jou lewe reg met die Here. Hierdie wêreld is deurmekaar en woes. Dinge raak erger. Ons sien hoe Matteus 24 vers 1 tot 14 rol speel voor ons oë. Hoe dinge erger word, hoe hierdie geboortepyne net erger en erger word. Daarom roep ek, bekeer jou. Bekeer jou, herstel jou lewe in die Here. Ons sien hoe die Bybel 'n werklikheid is. Maar ek wil vanmôre Psalm 84 met jou deel. Hoe lieflik is u woninge. Vir die musiekleier op die gittiet van die kinders van Korag, 'n Psalm. Hoe lieflik is u woninge, o Here van die leerskare. My siel verlang, ja, smag na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Selfs vind die mossie 'n huis en die swaweltjie 'n nes vir haar, waar sy haar kleintjies neerlê, naamlik u altare. Here van die leerskare, my koning en my God, welgeluksalig is hulle wat woon in u huis. Hulle prys u gedurig, Sela. Welgeluksalig is die mens wie se sterkte in u is, in wie se hart die gebaande weë is. As hulle deur die droë laagte trek, maak hulle dit 'n fonteinland, ook oordek die vroeë reën dit met seëninge. Met ander woorde, vir elkeen wat op die Here vertrou, dit maak nie saak waar hy is nie, dit maak nie saak waar hy sy woning maak nie, daar sal die droë grond beginne voortplant. Want die Here sal jou seën waar jy gaan. Hulle gaan van krag tot krag. Elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. Here God van die leerskare, hoor my gebed, luister tog, o God van Jakob, Sela. O God, ons skild, kyk en aanskou die aangesig van u gesalfde, want 'n dag in die voorhoewe is beter as 1000. Ek wil liewer by die drempel staan in die huis van my God, as om te woon in die tente van die goddeloosheid. Want die Here God is 'n son en skild. Die Here sal genade en eer gee. Hy sal die goeie nie onthou aan die wat in opregtheid wandel nie. Here van die leerskare, welgeluksalig is die mens wat op U vertrou. Baie mense kom na die Here toe en dan verwag hulle hulle lewens moet alles verander, dit moet beter gaan dadelik. Kyk wat het met Job gebeur. Hy het aangehou en uitgehou. Hy het deur die swaarste dinge gegaan en hy het deurgekom en die Here het hom geseën. Jy sien, baie mense gee op. Hulle hou op om die Here te dien wanneer dit sleg gaan met hulle. Want jy sien, die meeste mense van vandag wil nie hulle kruis dra nie. Halfpad met die kruis, dan gee hulle op. Hulle gooi die kruis neer en hulle gaan terug in die wêreld se dinge in. Want dit is te moeilik vir hulle. Jy sien, die Here het jou by jou naam geroep en sy woord sê, die mense wat aanhou op hom vertrou, welgeluksalig is dit met hulle. Jy sien, die Here ken ons harte. Hy deursoek ons. Wanneer ons hom dien omdat ons iets wil terug hê, dan dien ons hom vir die verkeerde rede. Ons moet hom dien omdat ons hom liefhet, nie omdat ons iets verwag nie. Ons moet hom dien want ons weet hy is ons koning, hy is ons heerser, hy is ons skepper. Hy is ons God. Ons wil hom loof en prys want ons weet al gaan dit sleg met ons. Al is ons in 'n dal van doodskade weer, sy stok en sy staf is met ons. Die woord sê in Psalm 84 vers 7: As jy deur die droë laagte trek, maak jy dit 'n fonteinland. Ook oordek die vroeë reën dit met seëninge. As jou hart opreg is by die Here, sal jou droë grond verander na 'n plantasie. Welgeluksalig is dit met elkeen wat op die Here vertrou. Hou goeie moed, bly sterk, moenie opgee nie, moenie jou kruis neergooi nie. Dra deur, want jou oorwinning is naby. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, vanmôre dra ek 'n spesiale gebed op aan Tannie Nancy en die familie, Here, oor Kabous se afsterwe. Vader, en ek rig hierdie boodskap op vir hulle, Here. Vader, maar ook vir elkeen wat U nog nie gevind het nie. Vader, werk met hulle harte en hulle gedagtes dat die bekering hulle voorland sal wees. Omdat ons weet daar is niks beter as om by U te kan skuil nie. Al moet ons party daar swaar dra in ons kruis, weet ons, Here, dat daar kom 'n dag wat ons droë grond in fonteine sal verander. Want U is die God wat sy woord so sê, en op U kan ons vertrou. Vader, wees met die wat in hartseer is vandag. Vader, wees met elkeen wat swaar dra vandag aan sy kruis. Help hulle, gee hulle krag, Here, en bewaar hulle teen die bose. In Jesus Christus naam bid ek. Amen. Onthou, lees jou Bybel, moenie toelaat dat die wêreld jou mislei nie. Groete.